Oké, okay, ons begin vanmorgen met mythes. Nou, ik noem het mythes en jy sal nou nie verstaan hoekom ek het mythes noem. Wat jou gevangen hou. Nou, die mythe wat ons vanmorgen gaan oor praat is, wat jy insit, is wat jy gaan uitkry. Dit is wat ons baie keer in ons geloof het. Nou, ek sal nou daar oor praat. Nou, jy kan saam met my plaai, as jy jou Bybel het, Matteus 20, vers 1 tot 16 gaan ons lees. Hy sê daarsom, want die koninkryk van die hemel is soos een huisheer, wat vroeg in die môre uitgegaan het om arbeiders vir sy winge te hiel. En nadat hy met die arbeiders ooreengekom het, vir 'n penning op 'n dag, stuur hy hulle in sy wingerd. En omtrent die derde uur, gaan hy uit en sien ander ledig op die mark staan. En hy sê vir hulle, gaan julle ook in die wingerd, en wat reg is sal ek aan julle gee, en hulle het gegaan. Weer het hy omtrent die sesde en die negende uur uitgegaan, en net dieselfde gedoen, en die elfde uur. En toe dit aand geword het, sê die Heer van die wingerd vir sy opsigte, roep die arbeiders en betaal hulle loon, en begin van die laastes af, tot by die eerstes. En die wat omtrent die elfde uur begin het, het gekom en elkeen een penning ontvang. Die eerstes kom toe en dink dat hulle meer sal ontvang, en hulle het ook elkeen een penning ontvang. En toe hulle dit ontvang, memoreer hulle by die huisheer, en sê, hier die laastes het een uur gewerk, en hy het hulle gelijk op behandel met ons, wat die las van die dag en die hitte gedra het. Maar antwoord en sê vir een van hulle, vriend, ek doen jou geen onreg aan hem, het jy nie met my ooreengekom vir penning nie. Neem dan wat joune is, en gaan heen, en ek wil aan hierdie laaste een gee net soos aan jou. Of staan dit my nie vry om met my eie goed te maak wat ek wil nie? Of is jou oog verkeerd, omdat ek goed is? So sal die wat laaste is, eerste wees. En die wat eerste, laaste. Want baie is geroep, maar min is uitverkies. Tot sover. Nou ons allemaal, maak die saak wie jy is nie. Het een idee oor hoe die lewe werk. Dat word gevormd deur alles wat ons ervaar, selfs deur dramatiese pyn, ekstatiese plesier, en jy kan daar dinge aan koppel, wat jy dink. Die lewe, die leerervarings, is selfs deur die kultuur, waarin jy groot geword het. En baie keer vat ons hierdie ervarings en maak dit ons realiteit van die lewe. Dit is hoe ons ons lewens aan instel en interpreteer. En ons vat dit altyd as die waarheid, maar is hier die realiteit altyd reg? Nee. Is hier die realiteit die waarheid? Nee. So baie keer is ons besig om 'n valse geloof aan te hang en te koester en te aanvaar as die waarheid. Maar baie keer, kom ons noem het dan nou die mythes, die valse goed, bring jou tot op 'n plek. Ach, maar klein geloofiekies is mos all right, jy weet, dis bygeloof nie. Nee, dis nie all right. Want sal hierdie goed kan jou op die rotse laat beland. So ons wil graag van hierdie pad met jou stap, die hierdie reeks, om vir jou net op rigting te bring, met baie keer hierdie gelowe wat ons het, en hierdie interpretasies van die lewe wat ons het, vorm ons onsself kaarte in die lewe. Ellen het net al gepraat daar agter. Waar is Ellen nou?
daar is hy, sorry, hoe hy al gesit het en een kaart met sy padboek, en hy het ook nog een padboek, en in een straat opgesoek het. En hoe mense hierdie straat opsoek? Maar baie keer, wanneer jy padboek het, en jy het nou nie GPS neem, moet jy die padboek update. Nee, dan moet jy het CNA toe gaan, en jy moet een nieuwe padboek koop, want hulle verander so baie, daar kom so baie nieuwe paaie by, maar ook die ou paaie verander. Nee, want een dag was het HF vervoerd, en vandag is het Mandela. So ons moet kaarte, wat ons het, selfs in ons levens, moet geupdate word, as ek het so kan sê, moet vernieuwe word. Want die Jesus, van toe jy in die kleuterskool was, daar wat jy in die kinderboek gelees het, is nie dieselfde Jesus wat jy vandag oor dink, is het? Nee. Want jy het een ander poentjie, jy het jou siening oor Jesus geupdate. En so moet ons ook, ons kaarte, gedurig update, en dis wat ek vir jou wil help, want die manier hoe jy oor jouself dink, die manier hoe jy oor God dink, en die manier hoe jy wereld dink, bepaal oor waartoe jou pad is. Bepaal oor wat jy in jou lewe ervaar. So ons het nodig om gedurig ons kaarte wat ons saam met ons dra, te vernuwe, sodat ons een beter insig kan hê oor onszelf en oor God en selfs oor ander mense. En dis waarmee ek jou vandag wil help. Nou, die eerste een wat ons vandag gaan praat oor is, wat ek insit, is wat ek uitkry. Nou, ons het hier die idee. Nou, verstaan my reg. Dis reg om het in een mate toe te pas. Nou, hier hou jou oor vast, want jy moet nou saam met my hierdie pad stap in die preek. Dis reg as jy dit in een mate doen, maar ek gaan nou vir die verkeerdheid van die hele saak wees. Nou ons sê, wat ek insit, sal ek uitkom. Nou, daar was een dag een onderhoud op die radio gewees, waar die radioomroeper met die persoon gepraat het, wat iets behaal het. En hulle vraag toe vir die persoon, hoor jy so, hoe het jy by die ding uitgekom om sukses te hê? En hy sê, so eenvoudig, harde werk. Harde werk. Nou, ons allemaal dink, harde werk, dit is hoe dit moet werk. Wat ek insit, hoe harder ek werk, hoe meer gaan ek uitkry. Maar so werk ons ook in ons geestelike lewe. Ons dink, hoe meer ek hierdie ding doen, hoe meer ek bid, hoe meer ek Bybel lees. Hoe meer ek al hierdie ander goed doen, wat ons baie keer hoor, in preke ook. Hoe meer ek harder gaan skree teenoor die Here, hoe meer gaan in my hoor. Is dit nie so nie, nee? En dan dink ons baie keer, as die goed nou uitwerk, want jy sien, die lewe is ook so, ja, ons het 'n aandeel in die lewe. Ons het een toevoeging tot die lewe, maar daar is sekere goed in die lewe, wat ek nie oor beheer het nie. Daar is sekere goed wat die lewe is. Nou as ons, jy sien, ons word in die kultuur groot gemaakt van, jy is in beheer. Jy moet jou emoties beheer. Jy moet jou lewe beheer. Van kleins af word daar vir jou gesê, hoi Poetie, jy is in beheer, jy moet aantrek. Jy moet jou lichaam verzorg. En so word ons groter en ons wil selfs tot mense beheer. Want ons dink ons moet in beheer wees. Natuurlijk kan ons mense beïnvloed. Maar ons is op hierdie stadium van beheer en omdat ons in beheer wil wees, maak ons ander mens seer. Omdat ons wil beheer. Maar as ek alles kom beheer, hoor nou mooi, dan sal ek ons gekies het om gebore te wees in Bill Gates se huis. Wie van julle sal in Bill Gates se huis wil gebore wees? As ek in beheer was,
dan zou ik wel gehad het, dat alles niet goed gaat met mij. Is het niet zo nie? Maar ik heb niets voor jou. Dat gaat niet altijd alles goed met jou nie. So hoor een mens, baie keer in beradingsgevalle, daar kom mense, dan sê hulle, maar ons het hierdie probleem. En dan kom die berader, dan sê hulle vir hom, nee, jy moet in beheer wees, bid jy genoeg? Nee, ek bid nie genoeg. Nee, dan moet jy jou beste gebed bid, dan sal het vir jou werk. Nou bid jy jou beste gebed, van voor tot achter, van die aand tot die mooie vroeg tot, en niks gebeur nie. Nee, jou beste gebed is nie vir jou nie, was vir jou beste, sorry. Jy moet vas. Nou vas jy. Jy weet jy, jy verloor soms so 5 kilos in 1 week. Jy weet, sal seker goed wees vir party, maar nou verloor jy. En jy honger jouself uit en jy huil voor die Here. Maar niks verander nie. Nee, jy is verkeerd. Jy moet die duivel trap op die kop. Trap om, Poetie, trap om! Maar so spring ons van die een ding, wat ons dink sukses. Hoor nou mooi, ek maak hier bespottinge van nie, want jy gaan nou die rechte context af van hoor. So dink ons, om van een ding na die ander ding toe te spring, gaan my sukses in die lewe bring. Nou, so hierdie veronderstellings van die siening, bring my by die eerste een, teenoor myself. Hoekom kan hierdie siening nie werk nie? Teenoor myself. Wat jy sien, baie keer dink ons, dit hang van my af, ek moet in beheer wees. Solank ek in beheer is, sal alles wat ek doen, werk. Ek moet in beheer wees. I'm the cowboy on my toes. Hou jou leisels, Poetie, en die lewe gaan werk. Solank ek kan een bykie hierso aan toling in my leven en een bykie hierso doen, gaan alles werk. Dan gaan ek suksesvol wees. Is dit nie hoe ons baie keer het in hierdie naam? Maar dan kom ons op een plek. Dan ontvang ons nie goed in ons leven sien. Dat dink ons. O, jyne, nou is ek nie suksesvol nie. Wat het ek gedoen? Wat is fout met my? Hoekom kyk jy nie na my nie? En so gaat ons die ons levensboekie, van punt A tot by punt Z. Ja nee, hierso was ek verkeerd. Hierso was ek dit gedoen. Die fout met hierdie stelling van hoekom het wat ek insit en ek uitkyk teen oor myself nie, want sê nou maar, iets gaan verkeerd, en dit is so waar baie mense sit, iets gaan verkeerd in jou lewe, dat dink ons, dis ek, en ons sit in die depressie gat. Want dis my probleem. Ek het nie goed genoeg gewees nie. Ek het nie gedoen nie. Ek is een lafaard. Ek het omgedraai weggaan. Ekke. Kan jy hoor, kom hierdie mythe nie werk nie? Maar het gaan dan alles nie net negatief of positief. Probleem is so, het gaan alles net oor ekke in myself. En dis hoekom ons so baie vandag sit met mense wat nie kan verander nie, met mense wat nie in lijn kan kom in een ritme met God nie, is want het gaan oor ek wil in ritme met myself wees, maar ek kan nie in ritme wees met myself wees, want ek is een probleem. En die probleem is, ek is een gebroken mens. So wat ek insit, is wat ek nie gaan uitkry nie. Wat ek doen, is gaan nie die regte resultate wees nie.
Maar daar is een probleem. En die probleem is, my hele prentjie is die mekaar. Dan die tweede punt van hierdie mythe is teenoor die lewe. Nou ons dink baie keer, die lewe werk soos 'n masjien. Jy weet die masjien, ek weet nie wat noem hulle dit, ek dink is so die mooi Afrikaanse woord, 'n wender masjien. Is daai waar die kook in is en die, wat is die mooi Afrikaanse woord vir dit? Kom ons sê net die kookmasjien. OK. Nou is dit die kook hasel. Nee, ek moet nou sekere goed doen, sekere knoppies doen, dink, of ek moet eerst natuurlijk geld ingooi, nou gooi ek my 5 rand, dit kost nou die eerste 10 rand, dink ek, gooi jou 10 rand in, nou loop jy wel geld, die hoor loop hy, tik, dink ek knoppie, daar staan, wat wil jy hee? Nee, ek wil, maar dis hoe ons maak, ek weet nou nie of ek lus is vir Coke nie, ek weet nou nie of ek lus is vir Fanta nie, kyk ons nou eers 'n bietjie rond, Sissy, waarvoor is jy? Nee, ek weet nie, Boetie, waarvoor is jy? Nee, ek weet nie, ok, Coke is dit, nie, maar ek weet Coke nie, ok, nou moet ons 'n probleem, maar hier kom die Coke nou, nou verstel ons 'n bietjie goed, aan die machine. Ons dink die lewe werk so, as ek hierdie verstellings doen, aan die lewensmachine, dan gaan die lewe so uitwerk. En ons kry 'n Newton filosofie van die lewe. Weet julle wat is die Newton filosofie van die lewe? Ons plaas die lewe in verskillende kategorieë. Ek het my werkkategorie, ek het my sosiale kategorie, en ek het my kerkkategorie. So, solank ek net in hierdie kategorie, so Sondag is ek in die kerkkategorie, halleluja, nou kan ons gesels oor die Bybel en die kerk, en noem het maar op. Maar as ek by die werkkategorie is, moet nie met my oor kerk praat nie, Boetie, ek het my kerk. Ne? As ons by sosiale kategorie is, die rugby van gister, mense. Daar by die braai, dis so lekker. Maar moet nie met my pa toe werkie. Maar ons kan nie een mechanistische houding teenoor die lewe instel. Ons moet een organiese houding oor die lewe. Nou die twee is, mechanistische houding is beteken, ek is nou hierdie werktuigkundige, kom ons sê machine werktuigkundige, en ek is 'n kenner op die lewe, en ek weet precies hoe die lewe werk, en daarom kan ek hierdie verstellings doen. Dis wat ons dink ons is. Maar organiese houding oor die lewe is, luister hier, ek saai, soos wat Paulus van gepraat het, Apollos maak nat, maar dis nie een van ons wat laat groei nie. Dis hoe die lewe werk. En ons hele lewe is gekoppel oor hoe ons aan die lewe dink. Jou fisiese, geestelike en sosiale. Nou kom ek verduidelik so. Wie kan ek 'n voorbeeld gebruik? Sappie, wie jy nie goed vir my staan nie. Nou Sappie is 'n baie cool ou, nee, hy is 'n baie melle ou, nee, julle stem saam, nee. Dink julle Sampie is lief vir my? Ek hoop so. Maar as ek nou vandag gaan, en ek vat nou vir Sampie, nee, hy is mellow, hy is hier, hy is rustig, nee. Maar ek vat nou my hand, en ek sit my hand op sy keel, en ek sal nou nie hard druk hier, hoor. Maar ek druk hom, laat Sampie blauw raak. Gaan Sampie nog steeds lief wees vir my? Nee. Teenteel, Sampie gaan die kwaad uitloop. Miskien nog 'n vuil kyk ook nog teruggee. Wat het gebeur? Ek het 'n fisiese reaksie op hom. Julle stem staan met 'n fisiese reaksie. Maar hoekom geestelike naak?
Sampie, is jy mal? Nee. Wat jou hele wese, sodra jy kom verwig, gebeur daar fysiese ding, sy lig weer word toegemaak. Sy brein aktiveer, wat is psychische ding is. Sy brein sê vir hom, hoe is een probleem, ek kan nie lig heen. Sy emosie, sy gees, al jou reageer, hy raak kwaad, hy raak teleurgesteld, en hy loop. Dit is hoe die lewe werk, baie dankie Sampie. Ons lewe is met alles in mekaar geweef, met elke aspek van hoe die lewe werk. Waar ek betrokke is, is ek fysisk, psychisch en geestelik involf. Ek kan nie die twee van mekaar afskei en dink die lewe gaan suksesvol wees nie. So my houding teenoor die lewe moet van so aard wees dat ek in alles involf sal wees. Dan die laaste een wat ek wil mee afsluit is die mythe oor teenoor God. Nou ons dink, as ek alles insit by God, nie wat die Heere is betrokke, ons leem ons, die Heere is betrokke in ons levens, stem julle saam. So ons dink, as ek alles insit, wat is die mooie tekstvers wat ons altyd gebruik, Ek wil hom net gou vir jou lees. Ken hom in al jou weë, en hy sal jou paaie vir jou gelyk maak. Boetie, as het sleg gaan met jou, ken hom in al jou weë. So, doen 'n bietjie ekstra, spit 'n bietjie ekstra, jy weet, smeek 'n bietjie ekstra, en dan sal die Here vir jou kom voorsien. Is dit nie wat ons dinkie, nie? So met ander woorde, hoe ons dit as 'n mythe sien, ons probeer die hierdie mythe, wat ek insit by God, probeer ons God manipuleer, om volgens ons voorwaardes, volgens dit wat ons wil graag hê, te doen. Nie volgens wat God vir ons het nie, En daarom wil ek jou terugneem na die tekstvers wat ons lees het, en jy wonder seker, wat het hierdie tekstvers met die hele preek te doen? En nie het dit te doen. Daar die arbeiders, van die arbeiders, was vroeg die oggend daar, van hulle bietjie later, en so het hulle tot op die nippertjie. En almal het die selle gekry. Met ander woorde, is God in so geval regverdig? Wat dink jy? Is God regverdig? Kom ons wees eerlik, is God regverdig? Nee. Wat vir die een nog gee dan, hy gee vir almal dieselfde geld, maar vir die een nou moet langer en harder werk, as die ander, is dit regverdig? Maar God werk so. Jy sien, baie van ons wil graag in Bill Gates sy huis gebore wees. Baie van ons wil graag op 'n plek wees waar ons hele lewensritme net hardloop soos wat ons het wil hê. Maar wat van daardie ouetjie of meisietjie in baie geval in 'n plakkerskamp gebore is? Wat sou gebeur het? Wat sou jou denkwyse gewees het as jy vanmôre wakker geword het in 'n plakkerskamp? Sal God nog steeds regverdig wees vir jou? Jy sien, die verskil is, dit gaan nie oor God nie, vir sy regverdigheid of onregverdigheid, gaan oor God se plan vir jou lewe. Dit gaan oor as God jou wil vroeg jou oggend wil laat werk in daai omstandighede in die son goed, en of hy wil hê dat jy net die laaste bietjie sal werk. Wat waar God jou wil hê, dit is wat oor die regverdigheid, dit is hoekom Jesus vir daai ouens in die storie vertel, wat ek met my goed doen, en hoe ek het beplan, is my saak, wat ek het,
is nie wat jy het nie. Is die insig wat ek het, is nie die insig wat jy het nie. Wat jy is dalk daar in die plakkeskamp, beteken nie dat jy onsuksesvol is nie. Het beteken dat dalk dat jy daar een verskil moet maak. Daarom gee God sekere gawes vir sekere mense. Want as hy dalk vir jou die IK gehad het, gegee het om 'n atoombom te gemaak het en jy het dit gemaak, het jy dalk die helfte van die wêreld al uitgewis. Deur jou onvermoë. So God se plan is altyd perfek. En daarom waaroor gaan die lewe dan? Ek wil vir jou teks lees. 1 Korintiërs 1 vers 9 sê: God is getrou. Deur wie julle geroep is tot gemeenskap met sy seun Jesus Christus. Ons is nie geroep tot 'n etiese stelsel of 'n wettiese stelsel of 'n sosiale stelsel dat alles in ritme moet werk volgens soos wat ons dit wil hê nie. Want ons dink baie keer dat as ons hierdie goed nakom, hier wette, dan sal God vir ons intree. Nee. Ons is geroep om in verhouding met Jesus Christus te staan en met God die Vader. En soveel wat ek in die verhouding met die Vader staan en met sy seun instaan, soveel sal ek in ritme kom om te weet precies waar ek in die lewe wat moet doen. Maar omdat ons nie in verhouding met hom is nie, en omdat ons dink dat ons die Bybel lees en die al die dinge, dink ons is in 'n verhouding, dit misvat. Mis ons die hele doel waarmee God vir ons in beplanning het. En dit is dat ons in verhouding met hom moet staan. Amen. En dan dink jy 'n bietjie oor jou lewe vanmôre. Dan dink jy 'n bietjie, waar staan jy vanmôre? Teenoor jouself, teenoor God en teenoor ander mense. Want dalk het jy jou hele lewe lank hierdie mite van wat jy insit sal jy uitkry toegepas. Maar jy het soveel gemis in die lewe, want jy staan nie in die regte verhouding, in die regte konteks met God nie. Wil ek vanmôre vir jou uitnooi. En vir jou vra, wil jy nie daardie besluit maak vanmôre? Here, soveel van ons het hierdie verkeerde idee oor die lewe. Soveel het dalk probeer die lewe manipuleer deur dinge wat ons doen en so. Maar eintlik gaan dit net oor om 'n verhouding met God te staan. Om presies te weet waartoe God met ons op pad wil wees. Dat ons nie ons lewensdoel sal mis deur verkeerde gelowe nie. Wil ek van bid hê dat die Heilige Gees vanmôre elkeen sal aanraak en hierdie pad saam met hulle sal stap, dat ons werklik waar in die ritme van God sal kom. En ek dank jy daarvoor in Jesus naam. Amen.